Kom luister saam na Sielskoffie. Jy is 'n limited edition. 'n Wese wat met sorg aan mekaar gewewe is deur 'n volmaakte fabrikant. Daar is niemand soos jy nie. Nie jou ma nie, nie jou sussie nie en ook nie jou vriendin nie. Nee, daar is net een van jou. Al voel dit vir jou asof jy die swart skapie van die familie is, nooit dinge reg doen nie, nooit goed genoeg is om iets te doen nie, of sommer net omdat jy gedurig terugpraat en nie nonsens vat nie, wil ek jou bemoedig vandag en sê dat God jou liefhet nes jy is. Al hou jy nie eers baie van jouself nie, omdat jy weet dat jy kan verbeter op sekere eienskappe van jouself, is die belangrikste ding wat jy moet weet, dat God jou liefhet. Al tree jy nie altyd op soos van jou verwag word nie, al word jy soms kwaad en al voel jy partykeer moedeloos, God bly lief vir jou. Die dag toe hy jou in die hemel gevorm het, het hy daardie groot neus spesiaal op jou gesiggie geplaas, want hy het geweet dat dit jou karakter sal gee. Met sorg het God daardie sproet spesiaal op jou ken gesit, want dit maak jou jy. En daardie groot hande waaroor almal jou altyd so spot, dis vir jou gegee om 'n rede. Papa God is lief vir jou, want hy het jou gemaak met daardie maar lyfie en voller onderlyf, met sterk gespierde bene, groot boude, klein voetjies, en so kan ek net aangaan. Dis gewoonlik die dinge aan ons waarvan ons nie hou nie, maar God love dit, want jy is sy skepping. Ons wil daardie dinge so graag verander, maar hoekom? As God dit dan vir jou gegee het, hoekom sal ons dink dit is nie goed genoeg vir ons nie? Toe jy gevorm is deur Papa God se hand, het dit tyd geneem en het hy dit gedoen volgens sy volmaakte spesifikasies, met 'n dimpel hier en 'n geboortevlekkie daar. God maak nie foute nie. Hy het jou spesifiek gevorm met 'n doel vir elke ietsie aan jou. Die manier wat Vader na sy kinders kyk, is vol bewondering, met 'n warmte in sy hart en met soveel liefde. Want ons is syne en daarom is hy lief vir ons, net soos ons is. Begin om na jouself te kyk, deur Jesus se oë, soos hy jou sien. Goed genoeg, perfek, pragtig en uniek gevorm om jy te kan wees. Aanvaar daardie ietsie aan jou waarvan jy nie baie hou nie. Maak dit jou eie en wees net jy. Want God is trots op jou en ek sê weer, hy het jou lief nes jy is, met al jou sproete en daai skewe neusie van jou, of jou pakore. Hy's lief vir jou. En eers wanneer hierdie openbaring in jou hart kom lê, sal jy volledig uniek mens kan wees, soos hy jou gemaak het om te wees. Seëninge en liefde vir julle elkeen.